Welkom by Maak My 'n Miljonêr. Hierdie jaar gaan ons groter. Ons is vandag hier by Hoërskool Gasfontein, die Hoërskool Menlo Park, die Wilgers al die ry by Hoërskool Centurion, by Help Mekaar College. Yes! Wie wil 'n miljonêr word? Ek is Maurice Fourie. Demi Scheider. Is ons amper klaar met die interview, ek wil gaan goud maak. Kyk saam, elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.